Het jy al daaraan gedink? Miskien is jou gevoel van onbevoegdheid nie 'n hindernis in die koninkryk nie. Dit is presies waar God die beste werk. In Handelinge 4 vers 13 lees ons: Toe die Joodse raad Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien en besef dat hulle ongeleerd en leuke is, was hulle verbaas en het hulle herken as mense wat saam met Jesus was. Die harde werklikheid is dat die wêreld verwag dat mag van status, opleiding, posisie of rykdom kom, maar God se koninkryk breek in die eerste eeu deur as gevolg van die gehoorsaamheid van ongeleerde, gewone mense wat saam met Jesus was. Dit is Jesus se bedoeling met sy eie liggaam, sy kerk, deur al die eeue. Daar is 'n plek vir goeie opleiding en toegewyde studie in die kerk, en dit loop ook saam met die verskeidenheid gawes wat die Heilige Gees gee, om die liggaam saam as 'n eenheid te bemagtig. Ons kan en moet beslis fyn waarneem en dan leer uit die optrede van die apostels hier aan die begin van Handelinge. Daar is die teenstelling. Petrus en Johannes staan voor die Sanhedrin, die Joodse raad. Hulle was hoogs geleerde, magtige manne wat vir jare die wet bestudeer het en in hulle posisies bevorder is tot die heel hoogste Joodse raad. Daarteenoor staan twee nederige vissermanne. Tog is dit die sogenaamde ongeleerdes wat die saal vul met vrymoedigheid. En dit sou vir die Joodse raad 'n groot waagstuk wees om die twee apostels te straf, aangesien hulle geen wette oortree het nie en 'n wonderwerk verrig het wat die hele stad se aandag getrek het. Dan kyk ons na die bron van hulle moed, hulle dapperheid. Dit was nie vanweë selfvertroue of kwalifikasies nie, maar uit hulle nabyheid aan Jesus. Die 3+ jaar se indiensopleiding en die vervulling met die Heilige Gees het hulle lewens radikaal verander. Moed en dapperheid is die vrug van 'n verhouding, nie soseer van vermoë of kennis nie. Dit bring my by die jy-vraag. Waar in jou lewe voel jy ongeleerd of onbevoeg om te getuig? Ek vra dit want dit is vir baie Christene 'n realiteit. Maar dan moet ek ook vra, wat sou verander as jy onthou dat dit nie van jou kennis of eie vermoëns afhang nie, maar van die een wie jy ken? Die een waarmee Paulus in 1 Korintiërs 12 vers 13 skryf, ons almal deurdrenk is. Hoor net vandag weer Jesus se uitnodiging om moed, dapperheid en vrymoedigheid te put uit jou nabyheid aan Christus, nie uit eie vermoë nie. Die Heilige Gees wil elkeen van ons help. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat dit nie van ons bevoegdheid of ondervinding afhang nie. Ons is almal eintlik onbevoeg, maar ons dank U dat U deur U Gees ons elkeen toerus met moed en vrymoedigheid. Help ons om al hoe meer geleenthede raak te sien, waar ons met groot moed en vrymoedigheid U lig in die wêreld kan laat skyn deur ons getuienis. Ek vra dit in U naam alleen. Amen.